Ons baie dankie vir ons voorsangspan wat ook so bereid is om saam met ons te sing. Gemeente, baie welkom in die huis van die Here vanoggend. Vandag het ons 3 spesiale gebeurtenisse wat gebeur. Ons het belydenis op geloof, ons het 'n doop en dan het ons ook ons nagmaal. En so kan ons saam vier ook. En daarom wil ek vanoggend ook sê, my Here is hier teenwoordig by ons en tussen ons en om ons. Kom ons wees bewus daarvan. En kom ons word nog meer bewus daarvan met lied 442, Gees van God wat in my woon. Ons gaan net so sit en hierdie lied saam sing. Dankie. Vrydag vir Elzaan en Aja boodskap en toe kry ek 'n wonderlike foto van die nuwe baba seentjie. So as jy hulle nommer het, stuur asseblief vir hulle 'n boodskap en gelukkig Boetie is ook gesond en Elzaan is gesond en herstel goed.
maar hy was groot. Hy was oor die 4 kilogram. So stuur vir hulle baie groete en sterkte en ja, as jy net vir hulle ook 'n woordjie kan stuur, glo sal hulle dit waardeer. So ons kan saam met hulle ook bly wees vir 'n nuwe lewe wat ons voorgebring het. En die Here vir hulle ook gemaak het. Ekskuus. Die gemeente kan net 'n paar verjaarsdag. Vandag Simonijstein. Dis Simonijstein wat nou so. En dan 9 November, Charmaine van der Merwe en dan Connie van Sail. So as jy ook hulle nog net stuur so met hulle boodskap, sal dit lekker om te hoor as iemand die verjaarsdag onthou. Janie, sê ook, is dit jou vriendin? Okay. Sê vir ons sê baie geluk en dan sal ek ook vir Charmaine 'n boodskap stuur vir sy vriendin. Nou toe julle, dit is altyd lekker as ons verjaarsdag saam kan vier. Die gemeente, dan het ons ook 'n paar meelewing, alsien ons dit nog steeds aan julle, die poste afsterwe, en die familiedood, sterkte vir julle ook met as my voorbeeld vir julle. En dan dink ons nog aan Sonja Schmitten, die daar gesondheid. En laaste wat ek ook met haar gepraat het, die tante gepraat het, was sy nog in hospitaal gewees, sy uit die hospitaal het kan nie? Is sy uit die hospitaal uit? Ja, sy is uit die hospitaal. Dankie Tannie. Dat is ons baie bly saam met haar en ons bid saam met haar vir herstel ook. En dan wil ek graag vir oom Gerrit vorentoe. Ons is baie dankbaar dat oom Gerrit aanvaar het en dat hy vandag ook hier kan staan as ons nuwe poster. So oom Gerrit, baie dankie dat oom aanvaar het en ons is baie dankbaar dat oom saam met ons hier by die kerk ook kan werk. Baie geluk, dankie oom. Kom ons gee hom 'n hande klap. Dit is altyd lekker. Ons is baie bly om so nou 'n poster weer het. En ons bly dink aan George en elke ander poster wat voor hom werk. Dan ons het partykeer mis ons hoe belangrik so 'n werk is. Dat iemand hoorbaar is. Liewe gemeente, dan ook het ons kerkraad nominasies, mense wat dan ook aanvaar het, is die Jacob van Langfontein, Wilhelm van der Merwe, so baie geluk en baie dankie dat jy aanvaar het. En dan ouderling by met ons Hoekom van Lysewel, is Koenraad Visser, sien my vandag nie so nie. En dan ouderling van die dorp is ook om Gerard van Sail, baie dankie ook. Nou toe, ons dis ook goed, dit staan nou hierso, ons moet oplet dat ons kerkraadsvoorstelling het uitgeskuif na die 23ste November saam met die verbondsonderrig afsluiting. So dis nou nie die naweek wat kom nie, dis eers die 23ste. Goed. En dit is eers al vir nou. Ek wil gou vir al die kinders vorentoe, al ons maatjies, kom gou vir ons vorentoe. Wat het ek gesê? Wat het begin? Wat is dit? Kan jy onthou? Nog een? Belydenis van geloof. Nee, dis iets wat ons baie hoor altyd. Ons praat baie van die doop, ons praat baie van die nagmaal. Ek wil vir die doop verduidelik, ek wil die nagmaal vir julle verduidelik. Wat is belydenis van geloof? Weet julle? Okay, kom ek verduidelik vir julle, né? So, belydenis beteken as jy sê ek bely. Ons bely dat ons glo. Het julle geweet eintlik doen ons elke Sondag dit? Elke Sondag sê ons eintlik ons glo. Ons het 'n geloofsbelydenis aan die einde van die diens. Maar hierdie belydenis van geloof is so 'n bietjie anders. Dis wanneer julle wat kinders in die kerk was, oud genoeg is om self verantwoordelikheid vir julle geloof te neem. So, ja, nee, dis nie possible nie, dis reg so. Ja, dit gebeur, nee. Ja, never give up. Nou, dis wanneer julle nou oud genoeg is om te sê, maar ek vat verantwoordelikheid vir my eie geloof. So, ons het vandag 2 mense wat wil sê, maar ek glo in Jesus en ek wil voor die hele gemeente om sê, maar ek glo in Jesus en ek vat verantwoordelikheid
So dit is wat belydenis van geloof is. Verstaan julle? Ons gaan vandag dit sien ook. Kyk, so julle weet nou van die doop, julle weet van die nagmaal en nou het julle gehoor van die belydenis van geloof. Nou vandag gaan ons dit sien ook. Kyk, jy is lekkers moet eet. Oh, lekkers. Kyk, ons kyk ek hier so van hierdie hoor. Hierdie klant is ons lekker. Dis hier. Dis hier. Natuurlijk, dankie julle. Julle kan maar gaan sit. Dis blank as jy hulle onthou die doop in die nagmaal ook. Iewers het hulle daar vasgesteek. Liewe gemeente, dit is maar altyd lekker om so met kinders ook te praat en gesels en so belangrik dat hulle al die oomblikke ervaar. Al verstaan hulle nie nou al nie. Hoe meer hulle dit sien, hoe meer dit deel is met sy oomblik in die kerk. Hoe meer hulle kan verstaan waaroor dit gaan. En dat hulle ook op baie punt van ons kan kom en sê, maar ek vat verantwoordelikheid vir my kerk. Liewe gemeente, ons gaan nou staan en dan gaan ons die Here loof en prys met lied 450, Vader, Seun, Heilige Gees, vers 1 en 2, en dan ook lied 329, want so lief het God die wêreld gehad. Vers 1, ons sing 2. Kom ons staan en dan loof ons die Here saam. Sodat elkeen wat in hom glo, ewige lewe kan hê. Liewe
gemeente, omdat ons so 'n vol erediens het vandag, het ek 'n paar momente van die erediens uitgehaal. En ons gaan nou dadelik oorbeweeg na die teksgedeelte en dan oor die preek. Maar voor ons dit wil ek graag weer vir ons bid. Kom ons bid saam. Here God, hier waar ons nou net gesing het, wat U vir ons kom doen het. Here, dat U aarde toe gekom het, mens geword het. God, dat U seën gegee het, omdat U ons so lief het. Here, dankie daarvoor. Dankie vir daai genade. Here, hier waar ons nou gaan hoor wat U vir ons sê in hierdie stuk uit. Help asseblief dat ons sal verstaan waaroor dit gaan. Here, maak op openbaar U dit aan ons. Help ons om alle menslike stemme en wêreldse stemme uit te sny, sodat U vir ons kan verduidelik waaroor alles gaan. Here, gebruik my ook as toerusting in U hand om vandag U woord te versprei. En Here, gebruik elke gemeente, elke persoon wat vandag hier so sit, om ook uit te gaan in die wêreld, dit woord te kan verkondig, Here. Dat U vir ons gesterf het, en dat U ons so lief het. Here, spreek in die dienaarsluister. Gemeente, ons teksgedeelte vandag is Romeine 10, vers 8 tot 17. Ek lees dit vir ons. Nee, die skrif sê, naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. En hierdie woord is die boodskap van die geloof, en dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Die skrif sê tog, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word nie. Niemand nie. Dit maak dus geen verskil of 'n mens 'n Jood of 'n Griek is nie, want dieselfde Here is Here van almal, en hy seën almal wat hom aanroep, ryklik. En elkeen wat in die naam van die Here aanroep, sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Die Israeliete het egter nie almal aan die goeie boodskap gehoor gegee nie. Jesaja sê immers, Here, wie het die prediking geglo wat ons gehoor het? Die geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens hoor. En die prediking wat ons hoor, is die verkondiging van Christus. Nou, my tema vir vandag, vir ons preek en vir ons diens, is die woord naby ons. Geloof wat glo, bely en leef. En ek het weer vir ons so 'n bietjie opdeel in verskillende aspekte en verskillende punte uit die teks uitgehaal. En ek het nou nie vandag op die bord nie, maar die eerste punt wat ek ons gaan uithaal het is, die woord is naby ons. Vandag is 'n groot dag vir ons as gemeente. Ons gaan saam 3 spesiale oomblikke vier. Die belydenis van geloof, die doop en dan ook die nagmaal. En elkeen van hierdie momente, hierdie oomblikke, hoor ons dieselfde maar eenvoudige, maar kragtige waarheid. God is naby. Christus is hier. Sy genade is vir almal. Paulus sê in Romeine 10 vers 8, die woord is naby jou, in jou mond en in jou hart. Met hierdie woorde herinner hy ons daaraan, dat redding nie iets is wat onmoontlik is nie. Want ek het nou eintlik so mooi die woorde gesê, hy het gedink is impossible. Maar dit is nie onmoontlik nie. Dit is nie iets wat ons verdien nie, of eers wat ons dalk altyd verstaan nie. Voordat ons dit ons eie kan maak.
Vandag se preek gaan ook nie baie lank wees nie, want ek wil baie graag klem lê op al die oomblikke wat ons vandag het. Want dit bevestig vir ons die kern wat ons glo. God het self afgewyk na ons as mense toe. In Christus het hy die afstand tussen hemel en aarde verbrug. Hy het mens geword, onder ons kom woon, sodat sy liefde tasbaar en hoorbaar kon word vir ons. En vandag, hier in die erediens, wys hy dit weer. Ek is naby, ek is met julle, en ek is vir julle. Die tweede oomblik wat ek vir ons uit die teks uitgehaal het is, met die hart glo ons en die mond bely ons. En dit is so gepas ook vir wat vandag gebeur. Paulus sê verder, met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Wat 'n eenvoudige, maar diep waarheid is dit. Geloof begin in ons hart. In die stilte en in die stille oortuiging dat Jesus werklik Here is. Dat hy leef, dat sy genade vir my is. Ons geloof staan wel nie daar stil nie. Wanneer die hart vol is, loop die mond oor. Die belydenis, lof en getuienis. En daar kom my laaste stukkie in wat ons gelees het. Elkeen uit die voetspore geseënd is van die wat die boodskap uitdra. Liewe gemeente, elkeen van ons het die verantwoordelikheid om te getuig van hierdie boodskap. Nie net die dominee, nie net die ouderlinge nie, nie net die sendeling nie. Elkeen wat sê hulle glo, het die verantwoordelikheid om te verkondig dat Christus leef. Ons geloof moet aksie. Vandag, wanneer hulle belydenis van geloof aflê, sien ons hierdie waarheid wat lewendig word. Mens sê met die mond wat jy in jou hart glo. Dat Jesus Christus Here is, dat hy jou verlosser is, dat hy jou gered het, en dat jy hom wil volg. Ek het hierdie jaar werklik probeer om met die belydensklas te praat wat dit beteken om geloof af te lê. Dit moenie net 'n tradisie wees nie. Dit moenie net 'n oomblik wees nie. Dit moenie net gebeur omdat dit iets is wat jou ouers of jou ouma en oupa wil hê. Dit moet werklik iets wees wat jy graag wil doen om die Here reeds vir jou te sterf. Moet jy werklik glo. Dieselfde gebeur ook wanneer ons doop. Die doopblik ontvang 'n sigbare teken wat dan in die water is. 'n Teken dat God reeds met hulle pad stap. Dat hy sy naam oor hulle uitspreek. En dit al gedoen het voordat hulle verstaan het waaroor alles gaan. Dis God wat eers spreek. En ons leer om terug te antwoord. Met die nagmaal bely ons weer met ons hande en met ons monde. Ons ontvang die brood en die wyn en sê daarmee, Here, U is my lewe, my verlossing, my vrede. En so vloei al drie van hierdie oomblikke saam. Nog 'n punt wat ek ons uitgehaal het uit hierdie teks uit is, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word. Paulus voeg by, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word. En dan beklemtoon hy, niemand nie Jood of Griek nie, oud of jonk nie. Dit is so belangrik dat ons hierdie boodskap hoor. En hierdie boodskap is ons eie tyd op te doen. Ons leef in 'n wêreld wat soveel mense hulle self meet aan wat ander mense dink genoeg is. Wat ander mense dink
en beskou as prestasies, of hulle status, of hulle eie vermoë. Hoeveel keer maak ons die staat op ons eie vermoë nie? Maar God kyk anders na alles. Hy kyk na ons harte en wat ons glo. Al is die geloof so klein soos 'n mosterdsaadjie. Hy sê, as jy my aanroep, sal ek jou red. Dis die sekerheid waarmee ons doop, dis die sekerheid waarmee ons geloof bely, en dis die sekerheid waarmee ons almal vandag aan die tafel sit. Niemand wat in hom glo, sal ooit teleurgestel word. Liewe gemeente, mag hierdie diens vir ons almal 'n herinnering wees, dat God naby is, in ons monde, in ons harte, dat ons geloof groei waar Christus gehoor en verkondig word, met almal wat sy naam aanroep, gered sal word. Mag ons as gemeente vandag die vreugde van hierdie 3 tekens ervaar. In die belydenis hoor ons die mens se antwoord. In die doop hoor ons God se belofte. In die nagmaal hoor ons Christus se uitnodiging. Kom, eet en drink, ek is vir jou. Want niemand wat in hom glo, sal ooit teleurgestel wees nie. Amen. Liewe gemeente, ek gaan nou oorbeweeg na ons belydenis van geloof. En ek wil graag vir Nadine en Felicia voorlees. Ek hoop hulle sal my vergewe, want ek het so 'n bietjie op hulle Facebook gaan krap om te kyk wat se foto's ek van hulle kan kry. En kyk nou 2 mooi foto's van hulle. 2 mooi mense. En die sê my, dis nie deel van die bespreking nie. Mooi mense, God geskaap. Ek het baie diep met hulle gewerk hierdie jaar rondom belydenis, die doop, die nagmaal. Jy staan op die besluit. Ek wil graag oor hierdie vir hulle lees, en vir ons as gemeente lees. Die betekenis van die belydenis aflegting. Toe jy gedoop was, en jy dan nog gedoop word, gaan gedoop word, het God beloof dat jy aan hom word. Jou ouers het beloof om jou so groot te maak, dat jy die Here ken, en toe geloof in Jesus Christus as jou verlosser kan ken. Die feit dat jy vandag hier is om belydenis van geloof af te lê, beteken dat jy nou antwoord op die belofte van God wat reeds in jou woon, en dis ook dat jy moontlikheid jou vergeet. Nadine, jy is nou nie gedoop, maar ek het so pad met jou vir hierdie jaar gestap en ek kon sien dat jy ook hierdie belofte op jouself geloof. Ons neem die belofte vir onsself aan, wanneer ons op hierdie punt is. Om belydenis van geloof af te lê, beteken dat jy voor die gemeente sê wat in jou hart is en wat in jou hart glo. Naamlik dat Jesus Christus die Here is en ook die Here vir jou lewe is. Jy sê ook dat jy aan hom alleen behoort en op hom alleen vertrou. Dat jy graag volgens sy woord wil leef. Dat jy aktief by die kerk betrokke sal wees en dat jy as getuie in die wêreld sal optree. Jy onderneem ook om gereeld die Bybel te lees en te bid sodat jou verhouding met die Here al hoe sterker kan word. Hierdie jare in die katedese het jy 'n sekere kennis oor God, die Bybel en die kerk opgebou. Vandag sê jy dat dit nie net verstandelike kennis is nie, maar dat jy ook met die hele hart daarop vertrou. Ons wil daarom graag vir jou die geleentheid gee en die eerdiens voor God, voor die gemeente en hiervan gedag. En dis hoe die vandag is. Nou ek het voor die tyd vir hulle bietjie die vrae deurgestuur, dat hulle nooit kan wees waarop antwoord hulle. En ek gaan nou vir julle vra. Glo jy
dat die Here soos in die Ou Testament en in die Nuwe Testament in die belydenisskrifte van die kerk vervat is en in die gemeente hier geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is. Weet jy wat? Wie? Beloof jy om as lidmaat van die gemeente van Christus deur sy genade in die belydenis van die leer vir die einde van jou lewe te volhard en alle lering wat daarvan afwyk te verwerp? Weet jy? Bely jy dat die Here Jesus Christus jou persoonlike verlosser is en dat jy hom liefhet? Beloof jy om hom te dien, sy naam getrou te bly voor die mense en om aktief aan die werksaamhede van die kerk deel te neem? Weet jy? Aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou te help om die regte pad op die regte pad te bly? Weet jy? Liewe gemeente, hulle het nou geantwoord op hierdie vraag. En hierdie is nog nie die einde nie. En ons gaan nou onderbeweeg na die dood toe. En dan gaan nie weer terugkom. Maar liewe gemeente, hulle het nou hierdie vraag deur gaan werk. En ek het dit saam met dit deur gewerk. En ek vraag gevra. En vandag het jullie geleerdheid gekry op oorkom. Dus ek gaan vir jou vraag, jy kan sit, en dan gaan jullie weer dood toe. Miskien sommer vir hulle hande klap vir dat hulle ook geleer het. Liewe gemeente, dit is nie net alleen hulle verantwoordelikheid nie. Ons as gelowiges het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar om mekaar te help in die tye wanneer ons swaar, wanneer ons sukkel met ons geloof. Ongeag van ons ouderdom. Die Here het ons as gemeenskap gevorm en daarom staan ons ook saam en moet ons mekaar ondersteun in geloof. Ek gaan nou vra dat Henny en dat Jan en dat Helga asseblief vorentoe sal kom by my dienste kom staan. Liewe gemeente, so rukkie terug het ons vir Baba Jeugdie gedoop. En dit is mooi gelees oor waaroor die doop gaan oor. En ek gaan vandag ons net so weer 'n paar punte gaan oor wat die doop is. Wat is die doop? Die doop in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees beteken en verkondig ons ook dat ons wat as sondaars in die wêreld gekom het, slegs in die koninkryk van God kan kom as ons opnuut gebore word. Dat die Here daardeur bevestig dat hy ons in sy verbond ingesluit het, ons tot sy kinders aanneem en ons deel laat hê aan al die voorregte van die verbond. Dat ons aan Christus, wat ons sonde deur die bloed afgewas het, verbind het. Dat ons ou sondige lewe saam met hom aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is. Maar dat ons weer deur sy opstanding weer moet gemaak word, sodat ons vir die sonde dood is en vir God lewe. Dat die doop 'n beseëling is van die inleiding in die kerk van Jesus Christus en ons verplig om as lewende lidmate te leef. Dat ons as gedooptes Here uit dankbaarheid met ons hele wese moet lief hê, vertrou en ook dien. En dat die Here ons deur hierdie sakrament verseker dat hy deur sy Gees in ons woon en ons lewe daagliks so regeer dat ons hoe langer, hoe meer sy beeld vertoon. Ekskuus. Nadien, ek gaan nou vir jou weer 'n paar vragies vra. Nou, ek wil eers hierso net lees. Die doop mag alleen volwassenes bedien word as hulle die evangelie glo. En daar het ons al mooi oor gepraat. En ek gaan vandag vir jou 'n paar vrae antwoord. Ek wil graag eerlik daarop antwoord. Eerstens, glo jy dat die leer soos die Ou Testament en die Nuwe Testament
en in die belydenisskrifte van ons kerk vervat is en in die gemeente hier geleer word, die ware en volkomme leer van verlossing is. Bely jy op grond van die woord van God dat jy alles, dat jy as sondaar in die wêreld gekom het en onder die oordeel van God staan, maar dat jy deur die geloof in Jesus Christus gered is en daarom as lidmaat van sy gemeente gedoop word. Verklaar jy dat dit jou opregte voorneme is om in die Christelike lewe te volhard, die Here te dien en te bely voor die mense en vertrou te wees in die eredienste? Geloof jy dat jy jouself vrywillig onderwerp aan die kerklike opsig en tik? Indien jy elke keer ja geantwoord, en nou wil ek graag hoor, en jy kan nader na staan as jy wil, maar jy gaan vraag jy is 'n bietjie nader in jou staan. Die Haman, ek loof jou in naam van die Vader en van die Seun. In die goeie wedloop van geloof moet jy al jou krag inspann in die ewige lewe as prysgeword. Daartoe het God jou geroep en het jy die goeie belydenis voor baie getuienis na afgeneem. Gemeente, kom ons sien om na hierdie lidmaat, kom in die ontvang haar as medelede van die liggaam van Christus. Moedig haar aan tot liefde en goeie werk en gebed in God. Leef in liefde met mekaar saam. En ons Heiland het gesê, as jy mekaar lief het, sal almal weet dat julle my disippels is. Ek vra die Here dit. As my anders staan, ons skouer af ons hande so op die fietsse. Dis skaars. Barmhartige God en Vader, ons dank U vir U genade verbond met ons en met ons kinders. Ons dank U dat U deur die doop bevestig dat U ons sonde deur die bloed van Jesus Christus vergewe het. En ons deur U Heilige Gees tot lidmaat van U gemeente en ook vir U eniggebore Seun ingelyk het en daardeur tot U kinders aangeneem is. Ons bid dat U ons suster Nadine altyd so deur U woord en Gees sal regeer, dat sy met volharding teen die duiwel en sy magte sal stry, dat U vir haar die krag sal gee om te oorwin. Sodat sy eenmaal met vrymoedigheid voor U troon kan staan. Hemelse Vader, ons bring aan U die lof en die dank en die aanbidding, eer en heerlikheid tot in alle ewigheid, in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Julle kan bly staan. Hierdie raak so 'n bietjie op sy senuwees hier voor. Julle kan bly staan en dan gaan ek vir Loeske vra om met haar ouers om asseblief ook voor te kom staan. Liewe gemeente, ek gaan vra dat ons ook vir ons nuwe lidmaat oop hande klap gee. Dit is 'n baie spesiale oomblik en so groot oomblik om ook geloof te kom. Liewe gemeente, ons gaan nou ook staan en ons gaan die seën oor hulle uitsit. En ek gaan vra, as jy staan, jy's gemaklik, steek jou hand uit oor hulle. En te sê, Here, maar die seën wat U vir my ook skenk, wil ek ook aan iemand anders te skenk. Kom ons staan en dan sit ons die seën oor hulle. Yeah.
aanleiding van die erediens, ek wil graag dit so voor die gemeente doen. Op grond van die genadeverbod, soos verseël deur die doop en kragtens die belydenis wat julle so pas afgelê het, word hiermee verklaar dat julle belydende lidmate is in die mededeling gereformeerde kerk van die Nederlands. Julle is deel van ons. Daar was nog nooit twyfel dat julle nie deel was van ons nie. En dat julle self as stap en ek sê, maar ons wat van ons. Ek gaan ook nou vra dat julle vir ons asseblief by die tafel sit. Jy kan aan weerskante sit, maar ek gaan nie staan. Ek gaan na die nagmaal, ek vra dat ouderling Henk en voorsitter van Sal asseblief my hand skryf. Liewe gemeente, ons gaan nou ook oorbeweeg na ons nagmaal toe. En ons gaan nou staan en dan gaan ons die nagmaalslied sing. En hierdie is die lied wat ons elke keer sing, die Vlamlied 55. En dit is so mooi, want dit is amper presies wat in die formulier ook staan. So kom ons staan en dan sing ons sommer die formulier ook op hierdie manier. Kom ons staan en sing ons saam. Die nagmaal is in die vierde plek 'n verkondiging van ons toekomsverwagting. Tog kyk die gemeente hiermee ook vooruit na die wederkoms van Jesus Christus.
Die nagmaal is die 5de plek 'n vreugdefees. Uit dit alles blyk dit duidelik dat die nagmaal ten slotte 'n fees is van dankbaarheid. Die Heilige Gees verseker ons deur die tekens van die brood en die wyn van die heil wat ons in Christus deelagtig is. Hierby die nagmaal, by die gebruik van die tekens, dank ons hom met ons hele wese en gaan ons nou in dankbaarheid ons lewe opnuut aan hom wy. In dankbaarheid juig ons saam met die triomferende kerk aan alle woorde en tye. U is waardig om die boek te neem en die seël daarvan oop te maak, omdat u salig is en met u bloed mense vir God losgekoop het, uit elke stam en elke volk en elke nasie. U het hulle 'n koninkryk en 'n priesterdom vir ons God gemaak en hulle sal oor die aarde regeer. Liewe gemeente, daarom kan ons vandag ook die nagmaal gebruik en hierdie gevoel, dankgevoel, en dankbaarheid teenoor God en Christus vir dit vir ons gedoen het. Wanneer ons die tekens gebruik, dink ons nie net aan vandag se probleme of onsself, ons dink aan Christus, wat meer as 2000 jaar vir ons terug vir ons gesterf het, en hoe daar belofte vandag nog vir ons geldig is. Ek gaan nou vra dat Jakobus asseblief vir ons die tafel voorlaat.
Iemand wat opgestaan is met die wyn? Iemand wat opgestaan is met die brood? Ek het vanoggend oom van Sam gevra of hulle die jongeren sal bedien. Nie ek nie. Dit is 'n spesifieke rede. Ons praat altyd van hoe ons mekaar moet bedien. En dit is my so lekker om te sien hoe die jongens altyd die gemeente bedien in die nagmaal. En vandag het ek klein soon van Sam gevra dat hy dit kan doen, as 'n teken dat ons mekaar kan bedien. Dat het van albei kante af. Dis nie net vir een persoon nie, maar dit kom van ons almal af. En mag vandag ons werk ook daarin herinner. Dat ons nie alleen staan, en dat ons daar is mekaar bedien. Liewe gemeente, ek wil graag voor ons die brood eet en die wyn gooi, ons 'n stukkie uit Psalm 103 lees. Ek wil die Here loof met alles wat in my is. Wil ek my heilige naam, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy dade vergeet. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siektes genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie invloed laat geniet, my die jeugdige krag van die adem skep. Liewe gemeente, soos ek die brood breek, word ons herinner aan hoe Christus sy liggaam vir ons gebreek het, sodat ons ook die ewige lewe kan hê. Neem dit. Eet dit. Dink aan Christus as ons gesterf het. Gemeente, soos ek vandag ook die wyn geniet, dink ons aan hoe Christus sy bloed vir ons gevloei het, sodat ons skoon gewas kan word, en sy genade vir ons moet bedoel is. Neem dit, en drink, en weet dat die Here vir jou bestaan. Uit die liefde vir ons, het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos, en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir hom, vir God, sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag, tot in alle ewigheid. Amen. Liewe gemeente, ek gaan nou vra dat ons staan, en die Onse Vader saam sing. Amen.
gepraat 'n bietjie en ek besef net dat lede ook van ek dit gehoor het die gemeente het goed gedink om te sê dat as jy jou kind kan verduidelik waaroor die boom gaan, as hulle verstaan waar dit gaan en jy dit instemming goed dink, die toestemming gee, kan jou kind ook in die volk nagmaak. En baie week gaan ons beleidsklas vir 3 jaar. So ouers, as jy nou verantwoordelikheid aanneem, kan jy ook in die volk vir die kind nagmaak. Dankie. Ek gaan nou vra dat ons beleidnis, 2 beleidnis vrouens, asseblief vir ons hier voor kan staan, en dan gaan ek vir julle ietsie oorhandig, en dan gaan ek vra dat ons voorsitter, ons oorhandig, met julle hand kan skryf. Julle sal hier voor kan staan. Na die hand geskik is, dan gaan ek julle dit. Nadien, die soos vir jou en dis maar net sê, help voor die gemeente en ons gemeente. Dus die soos vir jou sê, help voor ons gemeente. Nadien, dan ook het ek vir jou die doopkers. Elke kind krijg die doopkers en elke persoon krijg die doopkers. So dit is vandag vir jou. En elke jaar op die dag, stem op man, dan denk jy van wat vandag gebeur. Hoe jy dit, hoe jy sê, maar jy die hele sê, stem op. Ek gaan weer elke keer met jy, en dan maak jy een geskenkie vir, en dan moet jy weer van dit sê gaan sê. So hierdie het ek vir julle opgemaak en dis om julle so 'n bietjie te help hoor. Julle eie persoonlike Bybelstudie, so 'n paar rondjies hier binne en 'n bietjie daar binne in. So wanneer jy voel jy wil net ietsie eenvoudigs hê. Jy wil net 'n bietjie stil en sit vir Here. Soos jy so 'n bietjie is. Dus kyk eens vir jou bietjie. So jy voel jy wil net die Here gestel sit. Dankie weer kan ek sê. Die gemeente, ek gee nou geleentheid vir dankofers. Here, dankie dat ons vandag op 'n finansiële manier kan teruggee. Here, help ons as gemeente om werklik by U ingestem te word, Here, sodat ons kan hoor wat U wil is met ons finansies. Wat U wil hê ons moet doen met hierdie geld wat ons vandag gekry het.
en daar gegee het om Here. Here God, ek vra dat U ons sal lei. Ons bly in U hande, Here. Ons wil ook goeie herders wees en dit wat U vir ons gegee het. In U naam alleen. Amen. Liewe gemeente, ons gaan ook nou staan en dan gaan ons ook ons geloof bely. Dus ek het op die kinders ook gesê, ons doen amper elke liewe dag, bely ons eintlik ons geloof, elke Sondag. En so ek hoeveel keer gesê, hierdie moenie net woorde wees, dit moenie leeg wees, dit moenie gesê word, omdat dit tradisie is, of omdat die mense om my na my kyk nie. Maar omdat ek werklik glo. En hier word die kern van dit in ons geloof saam. So kom ons staan en dan bely ons dit saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maagd Maria, wat gelyk onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf en begrawe is, en ter helle en weer gedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het na die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit op die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Liewe gemeente, ek gaan vra dat ons bly staan, ek wil sommer graag vir ons die seën ook uitspreek en dan kan ons afsluit met die opname. Liewe gemeente, ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal jou tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebed verhoor en aan jou vrede gee. Die Here se seën rus op elkeen van ons. Amen. Maak jy 'n baie geseënde dag.